sy vandagse woord is 'n maklike woord, maar is 'n tegniese woord. En julle gaan nou sien waar ons die puzzelstukke by mekaar uitkom. Want 'n mens kan so baie maklik goed hoor en dan so baie goed nie hoor nie. Jy kan so baie keer goed mis. Nou wanneer dinge dalk nou nie so baie lekker gaan nie, dan kom jy agter, maar dit is vir my gesê. Dit is vir my gesê en ek is gewaarsku en ek glo baie van julle, as dit nie almal was, het al ergens by God iets gehoor. In jou hart het jy dit geweet, maar op daai oomblik was jy dalk ongehoorsaam. En dan gebeur daar iets deur die loop van jou lewe wat dalk nie altyd so smaaklik is nie. En dan onthou jy daai woord en hy tref jou soos 'n hamer. En dan besef jy, as ek geluister het, kon ek hierdie ding vrygespring het. Die tema van vandag se woord is goddelike waarskuwing, waarvoor lewe ek? Goddelike waarskuwing en waarvoor lewe ek? As jy jou woord by jou het, kan jy blaai na die skrifgedeelte. Ons gaan lees uit 1 Korintiërs die hoofstuk 10 vanaf vers 1 tot 13. Ek het nog 'n redelike deel om te lees. So vandag gaan ons bietjie die woord vat en ons gaan hom lees. Ons gaan nie net 'n vers hier en daar nie, daar is verse ook. Maar ons gaan bietjie lees. As jy hom het, 1 Korintiërs hoofstuk 10 vanaf vers 1. Paulus begin hierso en hy sê, want ek wil nie hê broeders dat julle nie sou weet nie dat ons vaders almal onder die wolk was en almal deur die see deurgegaan het en almal in Moses gedoop is in die wolk en in die see en almal dieselfde geestelike spys geëet het en almal dieselfde geestelike drank gedrink het, want hulle het gedrink uit 'n geestelike rots wat gevolg het en die rots was Christus. Maar God het in die meeste van hulle geen welgevalle gehad nie, want hulle is neergeslaan in die woestyn. En hierdie dinge was voorbeelde vir ons. As jy 'n pen het of iets, dan skryf jy of jy omkring daar voorbeelde vir ons, dat ons nie begerig moet wees na slegte dinge soos hulle begerig was nie. En wees ook nie afgode dienaar soos sommige van hulle was nie. Soos geskrywe is, die volk het gaan sit om te eet en te drink en het opgestaan om te speel. Laat ons nie hoereer soos sommige van hulle gehoereer het nie. En daar het op een dag 23.000 geval. En laat ons Christus nie versoek, soos ook sommige van hulle gedoen het nie. En hulle het deur die slange omgekom. En moenie murmureer, soos ook sommige van hulle gemurmureer het nie. En hulle het deur die verderwer omgekom. Maar al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde, wat jy weer kan onderstreep, as voorbeelde en is opgeskryf as 'n waarskuwing. Hulle kan hom sommer dubbel onderstreep. Aan ons. As jy notaboekie het, dan skryf jy sommer daarin vir my of vir my en my alleen, nie vir die ou daaroor kant nie, dis vir hom ook, dis vir ons, maar die klem wil ek lê op al hierdie voorbeelde, dis vir my, en elkeen wys vir my, nie vir jou en vir jou en vir jou nie,
Dit is vir ons, maar dit is net makkeliker en baie minder verontskuldigend as ons dit na onsself toe trek. Alright, so dit is opgeskryf as 'n waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeue gekom het. So al hierdie goed wat gebeur het, duisende jare terug, sê hy as 'n voorbeeld neergeskryf vir ons wat hier aan die eindes van hierdie eeue leef. Julle is met my. Daarom, wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Dis hoekom ek sê, is makliker om die vinger hierna toe te wys. Want nou as jy vinger soen toe wys, dan sê jy, maar ek staan nou, jy is verkeerd en dalk val jy. So dis hoekom hy dit hierso sê, en dan vers 13. En hier is vir my ook die kwaai deel van al hierdie voorbeelde, wat hy nou net opgenoem het. Want dit staan nie hierso, jy gaan nie val nie. Dit staan nie hierso, jy gaan nie 'n fout maak nie. Daar staan daar, daar is voorbeelde en daar is waarskuwings. Maar kyk wat gebeur. Geen versoeking het julle aangegryp, behalwe 'n menslike nie. Maar God is getrou, wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. So wanneer dit dalk bietjie rof gaan, en jy sê jy kan nie meer nie, dan moet jy ook sê, Here dankie, ek het nog krag. Want as dit so erg is, die Here sê, jy gaan nie val nie. Jy gaan nie beswyk nie. Want jy het nog meer krag, hy het nog meer krag binne in jou gesit, vir hierdie ding wat jou pad langs kom. Maar dan gaan hy nog verder, maar hy sal saam met die versoeking en die krag wat jy binne in jou het om dit te trotseer, sal hy vir jou die uitkoms gee, sodat jylle dit sal kan verdra. En dan sit ek en dink, so kwaai in 'n kosbare skrif, want jy lees oor hierdie 12 apostels, en jy lees van al hierdie disippels van duisende jare terug. Hulle is gemartel, hulle is doodgemaak op die wreedste maniere. As jy dit vandag vir iemand sê, dan sê jy, hoe sal ek dit kan deurmaak? Maar die Here sê, as jy daar is, as jy op daai punt is, moenie beswyk nie. Daar is krag in jou. Maar saam met dit alles gaan hy nog vir die uitkoms ook gee. Want dis nie die fokus nie. Dis nie die fokus van hierdie hele woord nie. Daar's 'n fokus daar wat sê, jy moet let op die waarskuwing. Daar's voorbeelde gegee wat ons waarsku, sodat wanneer dit kom, laat ons dit sal kan deurstaan. Want hy gee ook die uitkoms. Jy sien, baie keer as jy vir mense waarsku vandag, dan sien hulle dit as jy oordeel. Jy mag nie vir iemand sê, jy moenie dit doen nie. Want hoekom oordeel jy my? Sien, die duivel het 'n tendens gebring hier, om mense se ore stom te maak, om nie na die waarskuwings wat God ons gee te luister nie. En julle gaan dit nou sien, ek het 'n baie kwaai video, julle sal dit kwaai geniet, ons gaan dit nie nou opsit nie, nog net so 3 sekondes, wat veroorsaak, dat die mense nie meer agslaan, op die waarskuwings wat ons ontvang, nie net heidaglik vandag nie, maar ook, wat ons lees, wat Paulus hier vir hulle sê, daar is 'n volk wat uit Egypte uitgekom het, hulle het die direkte hand van God gesien, met 10 plaae, julle ken dit, hulle het gesien, hoe kloof hy 'n see, hy praat van dit hier, hulle is in Moses gedoop, baie van julle is dalk in hierdie doopbad gedoop, hy sê maar nog steeds, het hulle gefouteer, met al die goeders wat ons nou net gelees het, hy sê dat hulle het geestelike spys geëet, en hy het die water gedrink, wat eintlik vooruitwys op Christus. En toe hy kom, al die goeders het hulle gedoen, toe sien hulle hom nie. Want jy sien,
Ons ore word maklik afgestomp. En wanneer die beproeving en die versoeking kom, dan kom die wêreld gewoonlik, en hulle bied sommer vir jou die uitkoms ook. Gewoonlik is dit hulle wat die versoeking bied, en hulle bied jou die uitkoms. Gewoonlik bied die, trek die uitkoms jou net eintlik nog verder in 'n moeilikheid in, of wat maak het net erger. Jy weet, dalk het jy te vinnig gery. Nou trek hy man jou af, en nou weet jy het moeilikheid. Maar jy weet, om dit nou maar uit te sorteer, hier is vir jou 100 randjies. Praat ek met regte mense. Jy verstaan, die uitkoms is klaar daar. En die Here sê, bely. Jy het 'n fout gemaak, is jammer. Dis hoe fyn die lyn is. Dis hoe kom Paulus hulle waarsku hierso. Nou as jy so gaaf sal wees om vir my daai videoetjie op te kry, as jy net bietjie wys, wat gebeur daar by ons op die plaas, as ek bietjie vinnig op julle. Maar hy sal nou kom. Dan sien julle bietjie, waar begin ons hierdie woord? Ek is ook nie te erg op die computers nie. Dit het my ook verby gegaan, pastoor Henry, en ek is nie so oud nie. Ek weet hoe werk hulle. Daar is hy. Daar is hy, julle moet nou mooi kyk. Julle kan allemaal lees daar, nie. Nou ja, sien julle daar? Oeps. Daar is hy. Nee, daar is hy, stop ons sommer. Wat het nou gebeur? Ek het dit nie gesien kom nie. O, daar is nou een bietjie vinnig. Daar is hy. Sy. Ja, nee, definitief nie gesien nie. Hy is een bietjie hakkerig gewees. Maar, kan jy ook weer speel, dit is een kort videoekie, want hy het so bietjie gehaak. Ons het so nou en dan so bietjie gemis. Ek sal soms so een bietjie kommentaar lewer, so dier die ding. Die eerste bord wat jy daar gesien het, caution, hobbelkies voor, so groot geel bord, reg aan die begin, as jy nou daar in die pad inry, sien nou hierdie bord. Niemand sien hom nie. Daar is een bord wat sê, is een ding, ek weet nie, hy wak een bietjie, hy het nou nie gewys, hoe spring daai bakkie daar oor nie. Hierdie een wys hy dan mooi. Nou vraag ek veel, het niemand die geel bord gesien nie? Niemand die klein bordjie gesien nie, of het niemand op die pad gekyk nie? En daai was een klassiek. Ek meen, hy het net niks gesien. Sy vrou was besig om naals te Q-tex in die bakkie, so by the way. Sy het meer as net naals gedoen op daai stadium. Toe die bandjie afgehaak daar, en hy het omtrent seker nog 1 kilo aangery, voordat hy agtergekom het, die bandjie is nie meer daar nie. So ek is bly julle dit geniet, want dit is nogal entertaining om te sien daar so op die plaas. Ek meen julle sien, ek en nou Winston staan daar, ons praat oor pulpunte en water en alles in die volgende oomblik is dit hierdie spilletjie wat gebeur. So julle sien, waar kom ek vandaan? Paulus het, hy het daarmee 'n video gehad nie, of 'n kamera wat dit afneem nie. Maar hy het vir die mense gesê, kyk, daar is waarskuwings. Daar is borde. Die Here kom en hy praat uit sy woord en hy waarsku ons. Ek meen, meeste van julle het kinders en as al 'n paar jonges is wat nog nie kinders het nie, dit kom nog. Of julle weet van kinders. Sê hom maar, moenie daar staan nie. Moenie na by die swembad wees nie. Moenie aan die plaat vat nie. Staan 'n bietjie verder van die vuur af. Of dalk het jou ma of jou pa dit gedoen. Kan julle dalk gebeur het, of het dit gebeur? Kan julle dit nog onthou? Kom bietjie verder van die pad af, maar moes jy naby aan die pad loop, jy loop hier dieper in die sypaadjie in.
Moenie dit nie, moenie dat nie. En wat gebeur as die kind nie luister nie? Dan is die moeilikheid daar. Of voor die tyd kry jy raps op die bout en sê, nou moet jy luister. Of daar gebeur ook iets ergers. Die waarskuwings is daar. So kom ons as kinders van God en die Here waarsku ons. Hy gebruik sy woord, hy gebruik mense, hy gebruik omstandighede en hy waarsku ons. Want hy wil nie hê ons aandag moet afdwaal. Hy wil nie hê ons moet fokus verloor nie. Jy sien, maar die meeste mense is afgestomp vir waarskuwings. Hulle leef dalk roekeloos. En baie keer is die eie ek so groot, dat hulle leef bo die wet. En as hulle bo die landse wet leef, dan kan hulle baie makkelijk bo God se wet leef. En dan ons praat van eie geregtigheid. Ons praat van mense wat totaal en al rebels raak. Want ek meen, hulle onderwerp hulle aan geen reëls nie. Want ek meen, wie wil vir my sê? Ek is die baas van my lewe. Julle het al gehoor, ek kan maak net wat ek wil. Hulle raak baie kwaad. Daai een ou, die tweede bakkie daar het my sommer gebel. Hy was woedend. Baie, baie woedend. En ek wil net hier so inlas hier daar. Daar is een verskil tussen een struikelblok en een waarskuwing. Want een struikelblok is iets wat op jou, wat gemaakt is om jou te laat val, sonder dat jy daarvan weet. So wanneer jy val in die lewe, en daar was een waarskuwing op, dan is het jou skuld. Dit is nie die anderse skuld nie, dit is nie weer die ou wie die struikelblok daar gesit nie, dit is jou skuld. Jy het geweet hy kom. Net soos die ouens wat 200 km hier op die grondpaaie jaag, nie een saak het met niemand nie, al speel daar klein kinderkies langs die pad, nou word al hobbelkies opgesit, met groot borde en waarskuwings en alles, maar hulle wil dit nie sien nie. Dan is hulle kwaad, omdat hulle nie gehoorsaam is nie. En so ek sê, dis nou die fisiese en die praktiese, maar die kinders van die Here doen die selle. Ons het al baie keer gehoor, Here, hoekom dit, hoekom dit, hoekom dit, hoekom dit? Baie van die hoekoms is as gevolg van, hoekom het jy nie gehoor nie? Hoekom het jy nie geluister nie? Jy sien, as jy nie omgee vir niemand anders nie, behalwe jouself, gaan niemand jou waarsku nie. En wat vir my ook interessant is, die mense wat so roekeloos op baie pad jaag, self moun hulle allemaal oor die pad, maar niemand het nog ooit een hobbelkie of een klipje uit die pad uitgehaal. So, dit is my interessant, want in ons geestelike lewe vind ons precies dieselfde. So, dit is dalk 'n harde woord om te hoor, maar partykeer moet ons die waarskuwing sien. Dan is makkelijk om kommentaar te lewer. Ek meen, glo my, as jy daar by pastoor Henry instap, of daar by Mornay, en jy vraag net bykie, waaroor moun die mense? Dan dink ek, dan is dit so lang lys, of is ek langer? Pastoor Henry? Ek weet. En ek sê nie, jy mag nie iets onder iemand se aandag bring nie. Maar die groot dinge is waar het neerkom is, weet jy, baie mense moun, maar self gaan hulle niks aan dit doen nie. Ek gaan moun, want jy moet dit doen. Dis waarna ons moet kyk. Jy sien, in 2 Petrus, 3 vers 5, die eerste gedeelte, sê hy daar, want moedswillig vergeet hulle. Moedswillig vergeet hulle. Doelbewus. En is precies wat daar gebeur weer. Hulle allemaal sien die bord. As hulle verby om is, dat hulle die bord nooit gesien nie. Hulle sien allemaal die moeilikheid aankom. Bord nooit gesien nie.
Die laaste ou met die waantjie wat afgehak het, ons het daar gestaan en wag, want nou weet jy nie wat gebeur nou nie, en die ou kom terug. Gelukkig, hy moet seker bekeerd wees, want hy het vir my gekom, toe sê hy vir my, wie wat, ek is rarig jammer, want ek het dit nie gesien nie, maar ek vraag jou om verskoning dat ek so jaag. So, op by oomblik, wil jy nie. Jy wil nie dit sien nie, jy wil dit nie aanvaar nie. So baie keer, en dis wat ek sê, die vingers wys net hierdie kant toe, het jy 'n probleem, of jy sukkel met iets, maar jy sukkel vir jare lang met dit, want jou uitkyk is, dis as gevolg van, wie ook al, my pa, my ma, my vrou, my kinders, ek sukkel met hierdie probleem, want my oupa of my ouma, ek sukkel met hierdie probleem, want die baas by my werk, of wie ook al, of die pastoor wat hier so staan, hy het my geskaar vir die rest van my lewe, ek sukkel nou met daai probleem, het werk nie so nie, as jy met daai probleem sukkel, sê die Here hier, hy gaan jou die uitkoms gee, so ons hoef nie te aanhou sukkel, met probleme nie, ons hoef nie aanhou vergeet nie, en dit geld vir die ander kant ook, as ons iemand anders te laat sukkel, dan beteken dit nou nie, ons moet dit aanhou doen nie, jy sien, want aan Job 33 vers 14 is 'n ander skrif wat kwaai is, ons gaan nou aangaan na die volgende deel toe, wat 'n bietjie meer opsom oor wat ons moet maak, hy sê, want God spreek op een, ja op twee maniere, maar die mens let daar nie op nie. En dis hoekom ek vandag hierdie woord met julle deel, want toe die Heer met my praat, en ek besef, die Heer gebruik maar praktiese visuele goed met my, besef my wie my kind, is makkelijk om in die praktijk dit te sien, maar ek praat met my kinders, ek praat met julle, van daar af regdeur, al hierdie banke, almal daar buiten, ek praat met hulle, praat op een, ja twee maniere, maar die slegste deel is, hy sê die mens, let daar nie op nie, so vandag is die woord, vir julle, en vir my, dat ons moet oplet, wanneer God met ons praat, laat ons kan hoor wat hy sê, want jy sien, as ons deur hierdie waarskuwings kom, en dit is my ook kwaai, en ons val in die versoeking, en ons kom en ons het gefouteer, maar ons is mans genoeg, vrouwens genoeg, mans en vrouwens genoeg, om net te kom en te sê, Here, ek het 'n fout gemaak. Here, ek het daai waarskuwing gemis. Dalk het ek hom doelbewus gemis. Maar ek is jammer. Ek het weer geval. Ek is jammer. Dan sê vers 13 hierso, hy sal jou die uitkoms gee. Hy sal jou weer oprig, hy sal jou daar deur gaan, hy sal vir die oplossing gee. Maar die Engelse gedeelte van die gedeelte in Petrus sê, they are willingly ignorant. So ons kan nie verby dit kom en nie voor God kom bely en sê, ons is willingly ignorant nie. Want jy sien, daar gaan net nog 'n toets kom. En daar gaan weer 'n toets kom in jou lewe. En daar gaan weer 'n toets kom. En as jy doelbewus nie hoor nie, dan dop jy hulle almal. Maar wanneer jy hoor, soos wat Paulus hierso vir hierdie mense sê, kyk na die voorbeelde wat vir jou gegee is. Leer daaruit. Dan kan jy dit oorwin. En dis heel eenvoudig, en ek dink God se woord is baie prakties, soos dat ons toets skryf,
En jy maak het, dan gaan jy van graad 1 na graad 2 en nou is dit net grade al die pad, maar in ons tyd was daar nog standaard. En dan is jy klaar met die skool. Maar jy is nie klaar met lewe nie, jy is klaar met die skool. So gaan jy toetse aanhou skryf in jou lewe, totdat jy klaar maak. Kan nie vir die Here sê, ja, Here, nee, graad 1 is bietjie moeilik, ek is nou gereed vir matriek nie. Jy gaan getoets word, jy gaan getoets word, en so vind groei plaas. Want toe jy in graad 1 was, het jy gedink soos 'n graad 1-kie. Jy het nie te veel gewarrie oor ander goed nie, jy het gewarrie oor speel en maaitjies. En dan gaan dit nou so op, en allerhande goodies, en eventually, hier matriek, dan weet jy tenminste iets van wiskunde af, so bietjie, en jy kan hom nou al bietjie Afrikaans en Engels praat, of Swana of Duits, of wat ook al jy gevat het, en dalk weet jy al bietjie van aardrijkskunde af, of so iets, bietjie geskiedenis, ek weet baie van die goed vergete mens, maar jy het tenminste redelike kennis. Nou is God jou nie deur toetse sit, en ek praat nou nie van wiskunde toets, eksamen skryf jy, lewenstoetse. Hoe gaan jy verdiep, en hoe gaan jy groei? Want jy sien al hierdie lewenslesse, laat jou groei. As jy geestelik getoets word, en jy oorwin dit, dan het jy gegroei. Dan het jy daai area van jou lewe verryk, want God het dit vir jou gegee. Maar jy kan nie bly, en ek dink amper, Paulus praat ook daar, by die begin van die prediking. Jy kan nie elke keer daai toets oor en oor en oor en oor. Pastoor, doop jy mense elke dag, selhou, oor en oor. Maar hulle bly daar. So die waarskuwing is, wanneer daai uitkoms kom, en die Here self sal dit vir ons gee ook, en wanneer hy toets kom, en jy oorwin, dan weet jy, nou is ek gereed vir die volgende. Nou het ek verdiep in my kennis, en in my lewenswandel met God. Jy sien Kolossense 3 vers 17, staan daar die volgende, en wat julle ook al doen, in woord of in daad, doen dit alles in die naam van die Here Jesus, en dank God die Vader deur hom. En hierdie is my kwaai gedeelte, terwyl ek met hierdie hele ding stoei, wat ek vir die Here sê, maar hoe kom al hierdie goed so by mekaar? Want baie keer dan sê mense, maar ek kan nie, ek sukkel, is oor en oor. Toe sê hy vir my, en dis net my opinie hierdie, wat ek lig, in my opinie, kan jy nie gered wees en doelbewuste sonde doen terwyl jy Kolossense 3 vers 17 aanhaal nie. Jy hoor wat ek sê. As jy gered is en jy moet iets dergeliks gaan doen, doelbewus, dan kan jy hy skrif kwoteer. As jy gered is, en daar gebeur iets, en jy staan voor 'n keuse, en jy vra jouself, wat is reg, en wat is verkeerd? Want die antwoorde lyk baie, baie dieselfde. Vat maar die spoedstorie met die 100 rand. Kan ek sê, in alles, Kolossense 3 vers 17, en wat jy ook al doen in woord of in daad, doen het in die naam van die Here Jesus, en dank God. Kan jy nou die 100 rand vat, en om oor die venster sit, en sê, Here, ek dank jy dat ek hierdie ou kan bribe, en aan God verheerlik. Ek sien almal skittelik op. So as jy jou waarskuwing wil toets, gebruik Kolossense 3 vers 17. As die pop-up op die screen opkom, voordat jy druk, okay, of wat ook al jy druk daar, vra, kan ek God verheerlik as ek jy druk? Dis jou toets.
Dis hoe jy hom antwoord. Want as jy iets doen, in woord of in daad, en jy kan God nie verheerlik met jou keuse nie, dan gaan die rooi ligte aan. Dis eenvoudig. Want as jy dit dan doelbewus doen, so ek sê, dis net my opinie, dan kan ek nie verstaan dat jy sê, Here, ek het U lief nie. Ek praat nou van doelbewus. Want jy kan nie doelbewus iemand gaan doodmaak en God verheerlik. Dis onmoontlik. En dit is vir my 'n kwaai skrif hierdie. So onthou dit volgende keer as jy in 'n keuse situasie kom. So jy sien, jy kan niks in Jesus se naam doen wat teenstrydig is met sy leefstyl. Dis hoekom hierdie skrif daar is. Dan wil ek julle na Filippense 3 toe vat. Filippense die 3de hoofstuk. Dan gaan ons weer lees. Want dis waar Paulus hierdie ding beantwoord. So Filippense 3. Ons gaan nou lees van vers 1 tot vers 17. En ek het hierso geskryf baie keer dan voordat ons lees, dan kom jy dalk op 'n punt waar jy dalk 'n paar van daai waarskuwings gemis het. En dalk het jou waantjie afgehaak langs die pad, jou lewenswaantjie is daai ou. En dis chaos. En jy kom op die punt, jy, die Here, jy ken die Here, jy is lief vir die Here, maar ergens het jou lewe ontspoor geraak, dan vra jy dalk die vraag, waarvoor lewe ek? Baie keer dan staan mense so terug en hy vat sy lewe in oënskou en hy vra, waarvoor lewe ek? Wat is die doel? My lewenswaantjie het afgehaak, het al hierdie waarskuwings gesien, alles is chaos. En kom Paulus in Filippense 3, en ek lees het graag vir julle. Verder, my broeders, verbly julle in die Here. Dit is vir my nie lastig om dieselfde dinge aan julle te skrywe nie. En dit gee julle sekerheid. En dit is vir my kwaai. Want baie keer doen jou kind dieselfde ding oor, vir alles hy klein is. Ek wil amper my verstout om te sê vir alles hulle seentjies is. Sê nee, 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 en vir party mense gaan dit langer aan as anders. Maar daarna 'n paar rapse ook, nog steeds, selfde ding. Dalk is dit net daai enetjie van my. Maar vir my kwaai is hierso Paulus leer eintlik ons 'n lesie en hy sê, weet jy wat? Dis nie lastig om dieselfde ding oor te skryf nie. Dis nie lastig om te sê, weet jy wat, kom ek help jou weer nie. Kom ek verduidelik jou weer. En dan sê hierso, want dit gee julle sekerheid, vers 2, let op die honde, let op die slegte arbeiders, let op die versnyding. Want ons is die besnydenis, ons wat God in die gees dien en in Christus Jesus roem en nie op die vlees vertrou nie. Hoor nou mooi wat sê hierso, alhoewel ek rede het om ook te vertrou op die vlees. So ons het nou gepraat oor hy stryd, geestelike versoeking en waarskuwings en alles. Hier kom Paulus, en ons gaan nou verder lees. En hy sê vir hulle daar, luister hierso, kom ek sê julle iets, as ons op die vlees moet vertrou, kom ek gee jou my pedigree. Kom ek vertel jou, wie was ek? Kom ons lees. As iemand anders meen,
dat hy op die vlees kan vertrou, ek nog meer. Ek is besny op die 8ste dag uit die geslag van Israel, uit die stam van Benjamin, 'n Hebreër uit die Hebreërs, wat die wet betref, 'n Fariseer. Wat ywer betref, 'n vervolger van die gemeente, wat die geregtigheid in die wet betref, onberisplik. Maar wat vir my wins was, dit het ek om Christus wil skade geag. Dit is my so kwaai. Hy sê vir hulle hierso, weet jy wat? As jy al hierdie goed kyk, en jy het geval, en al hierdie dinge, en jy staan op, en jy staan voor die keuste, gaan ek die wêreld vat? Die vlees, want ek meen, toe in die vlees geleef het, dit is 'n impressive pedigree. Hy was die ou van sy tyd. Of gaan ek dit verloon en God vertrou? Want jy sien, hierdie selfe man het deur versoekinge en beproewinge gekom. Hy het deur al hierdie goed gekom en as jy dit verder lees, jy ken die skrif, hy is geslaan, hy is in die tronk gesit, hy is gestenig. Ek meen, al hy goed, skibreek gelei, honger, dors, alles het hy deurgemaak. Nou, hoekom sal hy die hoë aansien van die lewe waarin hy was? Prys gee, en hy sê dit hier. Maar dit wat vir my wins was, het ek om Christus ontwil, het ek om Christus wil, skade geag. Ja, waarlik, ek ag ook alle skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus my Here, ter wille van wie ek alles prysgegee het en as drek beskou het om Christus as wins te verkry. Waarvoor lewe ek? Want onthou, die wêreld slaan jou dalk. Dalk is daar iemand vandag wat platgeslaan is. Wat dalk hierdie vraag vra, waarvoor lewe ek? Wat is die doel? Paulus skryf hier, hy sê, daar is 'n wins vir jou. Jou lewe is nie 'n waste nie. Jou lewe is nie doelloos nie. Daar's 'n wins. Met ander woorde, dis nadat al die uitgawes afgetrek het, is daar nog iets ekstra vir jou in hierdie lewe. Want hy sê, ek het alles prysgegee, want ek het Christus as wins. Toe dink ek het so in die praktyk, wat sal jy prysgee om dalk 'n beter lewe te hê, dalk 'n beter huis te hê, beter kar te hê, 'n beter werk te hê, beter dit, beter dat. Wat sal jy prysgee? Wat sal jy doen vir dit? Dalk weer skool toe gaan, dalk weer dit, dalk weer dit, dalk weer dit. En hier kom Paulus, en hy het hierdie hoë aansien pos, en die hoë aansien, en hy sien, daar's iets meer. Daar's iets wat so hoë return on investment gee, dat hy kan dit nie los nie, hy sal sy hele lewe aflê vir dit. En dis Jesus Christus. En dan sê hy in vers 9 verder, en in hom gevind te word, nie met my geregtigheid, wat uit die wet uit is nie. So sien julle duidelik, sy eie aansien, hy was 'n Fariseer, nie uit my geregtigheid nie, nie uit hoe ek myself regverdig nie, maar met die geregtigheid, wat deur die geloof in Christus is, die geregtigheid wat uit God is, deur die geloof, sodat ek hom kan ken en die krag van sy opstanding en die gemeenskap aan sy lyde, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word, of ek miskien die opstanding uit die dode kan bereik. Nie dat ek dit al verkry het of al volmaak is nie,
Daai moet jy dalk omkring. Ons is nog nie volmaak nie. En Paulus sê daar, en ek weet partykeer gaan dit baie maklik, veral as jy met 'n stryery besig is. Ja, jy, en iemand vermaan jou. Iemand waarsku jou. O, jy dink jy's volmaak. O, jy dink jy weet beter. Nee, ons is nie volmaak nie. Maar ons moet 'n waarskuwing rig. Maar hoor wat sê hy verder. Maar ek jaag daarna of ek dit ook kan gryp. Omdat ek ook deur Christus Jesus gegryp is. Net so 'n bietjie stil staan, sal nou weer deur die woord werk. Is my so kosbaar. Hy los alles, want hy sien, hy wil Christus as wins kry. Maar hy jaag dit so kwaai. En hoe meer hy gryp na Jesus, hoe meer gryp Jesus hom. So jy sien, hoe meer jy vorder in jou lewensles, in jou lewensreis, en hoe meer jy agslaan op hierdie waarskuwings, en hoe meer jy oorwin omdat Christus vir jou die uitkoms gee, hoe meer gaan hy vir jou gryp. Want hy sê, hy gryp na hom, hy sê, omdat ek ook deur Christus Jesus gegryp is. Broeders, ek reken nie dat ek het self gegryp het nie. So hy het nie eers, hy kan nie op sy eie krag roem nie, en dis my kwaai. Maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is. Ek strek my uit na wat voor is, en ek jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Ons moet stilstaan by die vers. Ek vergeet die dinge wat agter my is. Dit dui op die verlede. Vergeet Paulus van waar hy kom, want op 'n kol sê hy vir hulle, ek het die gemeente vervolg. Wat hy hierso sê is, wie wat, moenie daar bly nie. Jy kom uit 'n spesifieke plek uit, uit die verlede uit, wat ook al jou geskiedenis is, en hoe het jy gekom tot hier vandag om hierdie woord te hoor. Dis nie die relevantie nie, want God gebruik dit om jou karakter te shape. Maar jy kan nie dat daai verlede jou vashou nie. Want as daar goed in jou verlede is wat jou vashou en wat jou terugtrek, dan gaan jy sukkel om jou oë op Jesus te hou. En dis wat hy hierso sê. Hy laat nie daai pedigree status wat hy opgenoem het, van hy was 'n fariseer, 'n vervolger van die gemeente, wat op daai stadium vir hom as 'n status geblyk het nie. Hy laat nie dit om terughou, nou dat hy besef, dit was verkeerd nie. Dit het hy agtergelos. Hy het klaar gemaak met dit. Waaruit hy kom, gebruik hy. Van die kennis wat hy daarop gedoen het, gebruik hy reg deur hierdie klomp briewe wat hy geskryf het en in sy bediening. Maar hy strek hom uit na wat voor is. So Paulus het klaar gemaak met sy gisters. Hy sê, en dan jaag hy na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping in Christus Jesus. So dit is nou weer eens, voordat jy vra, waarvoor lewe ek? Wat is die doel? Paulus sê vir ons hier, wat is die doel? Hy gryp daarna, want sy doelwit is, hy wil vir Jesus gryp. Hy wil by Jesus kom. Dis die wins. Dis wat hy wil hê. Niks op hierdie aarde, wat hy nou gesê het, het jou teëgekom, behalwe 'n vleeslike versoeking nie. Maar hy kyk verby dit. Want hy sê, die doel is die hoë roeping van God in Christus. Ons is amper deur. Vers 15. Laat ons almal dan wat volmaak is, so gesind wees. En as julle anders gesind is, sal God dit ook aan julle openbaar. Maar wat ons reeds bereik het, laat ons volgens dieselfde reël wandel. Laat ons eens
gesind wees. Nie elke hou van homself nie. Nie ek is reg en jy is verkeerd nie. Unity. Eensgesindheid. Want as jou gesindheid Christus is, as dit jou doel is, want Christus, ek meen julle allemaal weet, God sê, God is een. Christus is een. As ons allemaal gryp na Christus, gryp ons na een en dieselfde. Maar as ons nie eens gesind is nie, dan beteken dit, ons gryp na verskillende dinge. En hy som dit hier op, en hy sê, ons moet eensgesind wees, en as nie, laat God dit aan jou openbaar. Dis wat hy sê daar. Vers 17, dan sê hy, wees ook my navolgers, broeders, en let op die wat so wandel soos julle ons tot voorbeeld het. So hy praat van hy se voorbeeld, en Jesus is sy voorbeeld, Jesus is ons voorbeeld. So weer eens, as jy daai spoedhobbel slaan, let op die waarskuwings, skryf daai toets, want jy sien, Paulus skryf hierso, dis ook verder, as jy net bietjie verder lees, ons kan het eintlik lees, vers 18, kom ek lees die hele gedeelte, van baie van wie julle dit dikwels gesê het, van wie ek julle dit dikwels gesê het, en nou ook onder trane sê, wandel as vyande van die kruis van Christus, hulle einde is die verderf, hulle God is die buik, en hulle eer is in hulle skande, hulle bedink aardse dinge. Want jy sien, as jy nie let op die waarskuwings nie, as jy nie vir die Here vra om jou die uitkomst te gee nie, dan is hierdie ander twee verse ook van toepassing. Want dis mense wat saam met Paulus gewandel het, maar het omgedraai, want hulle was nie bereid om doelgerig na Christus te gryp nie. Hulle was nie bereid om hulle eie ek neer te lê nie, hulle was nie bereid om hy toetse te deurstaan. Jy sien, want vers 20 som hy dit op, en hy sê, want ons burgerskap is in die hemele, van waar ons ook ons verlosser verwag, die Here Jesus Christus. So jy sien, as jy deur al hierdie goed kom, dan is daar een ding wat moet bly. Let op die waarskuwings, slaan ag daarop, want dit is vir my en vir u gegee as voorbeelde. Ek wil amper vir jou sê as crypt notes, sodat jy daai lewenstoetse kan deurstaan en kan slaag. As jy dit nie doen nie, is daar genade, want God sal jou die uitkomst gee. Maar as jy plat lê en jy het baie, baie hard geval en jy vra daai vraag, hoekom of waarom, dan sê hy hierso, jy mag nooit jou doelwit, jou eindbestemming verloor nie. Want sodra jy dit het, sodra jy besef, hier waar ook al ek nou in my lewe is, is nie die einde nie. Daar is 'n doelwit vorentoe. En hy sê, dan gryp hy na Christus, want Christus het hom gegryp. Dan deurstaan hy hierdie goed. Dan los hy sy verlede. Want jy sien, daai hobbels in ons lewe is daar om jou fokus van Christus af te trek, want as jy gefokus het, het jy hobbel gesien. As jy gefokus het, het jy die versoeking gesien. Maar omdat ons begin van die woord nie kyk nie en nie hoor nie, nie agslaan nie, slaan het ons neer. Dan word ons aandag afgetrek en ek maak klaar. Sien, ons leef so maklik in 'n groef waar alles dieselfde trant gaan. En dis ook wat ek besef het. Partykeer sê die Here, wie wat? Hierdie ou is in standaard 1 of 5 jaar. En hy is vast aan die slaap. En hy gaan volgende jaar dit weer doen.
Kom ons kry 'n bietjie wakker. Ons waarsku hom. Luister hier. Ek wil hê jy moet klaarmaak. Jy moet aanbeweeg. Jy moet nou groei. Jy moet nou wake up. Kom ons sit so hobbeltjie, dalk so 2 of 3. Want glo vir my, daai ou met daai laaste bakkie, toe hy terugdraai eventually, hy was wakker. Daai vroumense het haar Q-tex gebeere, sy kyk op die pad, want nou kyk hy nie. So partykeer is dit nodig dat die Here vir ons bietjie borde wys en bietjie hobbeltjies sit sodat ons kan wakker word uit daai groef uit. Jy sien, partykeer vergeet ons ons einddoel want dit lyk net te ver. So dit help nie, ons raak moeg en moedeloos op ons lewenspad. Want jy verstaan, waar is die Here? Hy is te ver. Hy is nie te ver nie. Paulus sê, hy gryp na jou, maar jy moet na hom gryp. En jy sien, die laaste punt wat ek net wil noem is, ons gesindheid. Want wat vir my interessant is, van die karre daar, daar is baie mense wat nie baie mooi gesindheid geopenbaar het nie. Soos ek julle sê, een het my gebel en hy het nie baie mooi woorde vir my gesê nie. Is maklik om 'n negatiewe gesindheid te hê as die lewe jou wakker skud en jy was aan die slaap. Is baie maklik om iemand anders te blameer. Toe ek vir hom vra, maar oomie, het jy die bord gesien? Want hy sê vir my, daar is geen waarskuwing nie. Is nou saam met paar krie woorde. Ek sê, oom, het jy die groot geel bord gesien? Wat is 'n geel bord? Ek sê, die ene net so bietjie terug. Heel wat terug. Het jy die tweede bord gesien? En het jy die verskriklike wit hobbel in die middel van die pad gesien? En toe sê ek vir hom, ek dink nie ek wil verder na jou woorde hoor nie, want dis te lelik. Bye bye. Hoe is jou gesindheid? Want die ou wat sy waantjie verloor het, behalwe dat ek dink hy het sy water en ligte Eskom alles weggeskrik, het hy teruggekom en gesê, ja, ek is jammer. Ek is een van die wat roekeloos jaag op die pad. Hy het eintlik vir my aangebied, hy sê, as ek nog hobbels wil gooi, dan gaan hy my help. So ja. Dis 'n kwaai woord, maar die woord gee jou net help, as jy luister, na die waarskuwings wat God vir jou gee. Die woord gaan net vir jou vrugtevol wees, as jou gesindheid reg is en jy is bereid, want die Here wil gryp na jou. So ja, wees op julle hoede, want God waarskuw ons, God praat met ons, maar dit gaan van ons afhang of ons daai selfde toets oor en oor gaan doen en of ons bereid is om te leer, te slaag en te groei na die volgende facet in die hoë roeping wat God vir my en vir u in jou lewe het. Kom ons sit so en bid ons saam. Here Jesus, in hierdie lewe is dit so maklik om fokus te verloor vandag, want daar is so baie duisende dinge wat ons aandag wil steel en ons oë en ons ore net wil aftrek van die doel af, van die roeping in ons lewe af. Here, daar is so baie goeders wat ons tyd wil steel en ons aandag wil verg. Here, wat ons wil uitput en ons moedeloos maak. Maar Here, het gekom en hy sê, hy sal ons weer oprig. Here, soos Paulus hyso sê, as ons lief is vir u met ons hele hart, al het ons geval, u het eerste na ons gegryp. So Here, dankie vir 'n kosbare woord.
Maar Here, in vanmôre wil ek sensitief wees om te sê, Here, dat ons sal luister na U woord. In ons daaglikse wandel, wanneer U met ons praat, Here, wanneer U ons waarsku, wanneer U ons voetstappe wil rig en wanneer U ons iets wil leer, dat ons sal luister wat die Gees van God aan ons sê. Dat ons soos Paulus ook kan sê, ons het alles as drek beskou om U as wins te verkry en ons jaag daarna tot so mate dat hy sê, hy kan het amper vat. So intens het hy U gesoek. So intens het hy na U gegryp, Here, dat hy sê, het is van so aard dat hy amper al by die opstanding wil wees. Want dit is die belofte wat U vir ons gee. Dit is die hoop wat U in elke kind van God se hart deponeer. So ons hoef nooit te wonder waar jy nie. Ons hoef nooit te wonder wat jy doel nie en ons hoef nooit te wonder waar gaan ons opeindig nie. Want ons weet, want jy waarskie ons en jy sê ons ook vooraf, maar dit ook vir ons gemodelleer. Want Paulus sê ook daar, ons burgerskap is nie op die aarde nie. Maar ons burgerskap is in die hemel, daar waar ons U verwag. En omdat ons 'n verwagting in ons hart het, Here, kan ons uitkyk na dit. En ons kan hoor wat U vir ons sê. Seën elke toehoorder vanmôre. Elke situasie en elke persoon se lewe vandag, Here. Ek wil vandag vir elke persoon bid wat vandag, Here, oor 'n hobbel geval het. Wat vandag dalk die eerste, die tweede waarskuwing nie gehoor het nie. Wil ek vra, Here, rig ons op. Want hierdie skrif sê, U gee vir ons die uitkoms. So Here, elke kind van U, vanmôre, bid ek, gee vir ons die uitkoms. Maar Here ook, dat ons nie 'n trotsheid sal hê wat in die pad staan, om vir hulp te vra nie. Wees ons naby in hierdie week wat voorlê. Wees elkeen naby in sy lewenspad en seën ons in Jesus naam. Amen.